paar oomblikke gesels, terwyl my vriende ook saam is, Pastoor Shaal en van die Republiek van die Noordweste af. Doen 'n wonderlike werk vir die Here met veldtogte. Goed om saam te wees. Maak die Bybel saam met my oop, paar plekke vanmôre. Markus 5, vanaf vers 25. Ek ken die geskiedenis so goed. Die Heilige Gees. Die Heilige Gees. Markus 5, vanaf vers 25. Ons gaan kyk na Matteus 10, vers 16. 2 Korinte 4, 7. Handelinge 1, 8. En ek gaan nie lank praat nie. Iemand sê, dankie Here. Markus hoofstuk nommer 5, vanaf die 25ste vers, hy sê, daar was ook 'n vrou wat al 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Sy het baie gely onder die behandeling van talle dokters, net alles wat sy gehad het, daaraan bestee. Sy het egter geen baat daarby gevind nie, maar eerder erger geword. Sy het van Jesus gehoor. Ek is so dankbaar vir hierdie internasionale bediening Kruiskyk en Pastoor Clemens, Stefanie, dat nasies van Jesus en die Afrikanerdom in breë hoor. En sy het van Jesus gehoor en in die skare van agter gekom en sy klere aangeraak, want sy het gesê, as ek maar net aan sy klere kan raak, sal ek gesond word. En dadelik het die bron van haar bloedvloeiing opgedroog en sy kon aan haar liggaam agterkom dat sy van haar kwaal genees was. Jesus het ook self onmiddellik geweet dat daar van hom krag uitgegaan het. Hy het hom omgedraai onder die skare en gevra, wie het my klere aangeraak? Sy disippels wat geweet het wat gebeur het, antwoord en sê, u sien tog dat die mense u van alle kante af verdring en u vra, wie het my aangeraak? Die vrou het toe en haar liggaam bemerk dat sy genees was, het gevrees gebeef, op haar knie voor hom geval en hom die hele waarheid vertel. En hy sê vir haar, dogter, jou geloof het jou gered. Iemand het een keer gesê, die eintlike wonderwerk is as jy 'n vrou kry om die hele waarheid te vertel. Dis 'n wonderwerk. Die hele wonderwerk, die hele waarheid, die wonderwerk. Jesus aangeraak. Grace will cause him to touch us, but our faith will move us to touch him. Is hier geloof in die atmosfeer vanmôre om nie net op hom te wag dat hy ons kom aanraak nie, maar om 'n mandaat op die salwing te plaas en te sê in geloof gaan ons hom aanraak. Kom ons sien enige iemand met geloof in hierdie plek vanmôre wat sê we're going to touch him, we will touch him. 2 Korinte 4, 7. Maar ons het 'n skat in erdekryk, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie. Handelinge 1:8. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. 2 dimensies, die skat binne in ons. Dimensie nommer 2, die krag oor ons. Laaste skrif wat ek gaan lees en dan gaan ek vir 'n paar oomblikke die bedien is Matteus hoofstuk nommer 10 vers 16. Matteus 10, 16. Ek stuur julle soos skape tussen die wolwe in. Wees dan versigtig soos slange en opreg soos duwe. Die engel sê, be wise as serpents. Net so ver maak die Bybels toe, kyk vir my die misterie der mysterie, die wonder dan der alle wonders. Ons verstaan vanmôre dat God is bonatuurlik, maar hy is nie onnatuurlik nie. Hy is die God van ordinêre mense.
wie in geloof 'n eis sal plaas op sy teenwoordigheid. Die rykdom van die kerk van Jesus kan nie vanmôre in monetêre waarde gemeet word nie. Ons rykdom lê daarin dat ons die intimiteit van die derde persoon in die Godheid op 'n kontinuïse 24/7 tot in alle ewigheid dimensie kan belewe. Kom ek gee dit vir u in eenvoudige, simplistiese, pentekostalistiese terme. Die salwing maak ons ryk. Die salwing sit ons op 'n ander vlak. Die salwing posisioneer ons vir koninkryk heerskappy en gee ons die cutting edge, the winning strategy. Die salwing is daarin waarin ons rykdom lê. My so mooi om te sien dat hierdie gedeelte met die vrou wat gelei het aan bloedvloeiing begin met 'n sekere vrou onder die skare, maar net nog 'n gesiggie, net nog iemand wat sukkel om te oorleef. Maar ek wil vanmôre sê, we are not in for survival, we are in for revival. Kruiskyk is nie hier om kant te vat nie, julle is hier om oor te vat. Let your kingdom come, let your will be done in earth as it is in heaven. Is daar enigiemand met geloof om vanmôre te sê, ek gaan nie net soos die skare in 'n greep van godsdiens hom verdring nie, maar ek gaan deurbreek en ek gaan hom aanraak. Daar is 'n verskil van net 'n deel van die skare en die wat in honger en desperaatheid hom gaan aanraak. We're going to touch him through grace. He saved you. He touched you. Maar nou het ons 'n mandaat om te sê, we are hungry. Ons is desperaat. Ons soek meer van u. We're going to touch you. Alles aangaande die evangelie is bonatuurlik. Daar is niks ordinêr of gewoon aan hierdie evangelie nie. Dit is nie net nog 'n godsdiensvorm nie. Hierdie evangelie is die krag van God tot redding. Hy wie die universe geskep het, universe woord, met een woord die heelal in die lewe geroep het, sy krag manifesteer tot ons, in ons en deur ons. It is the power of God unto salvation. As twee koninkryke teenoorgesteld, maar nie gelyk nie. Lig verdring duisternis teen 186.000 myl per sekonde. Dit is 7 keer om die aarde elke sekonde. Dis 'n klein bietjie vinniger as 'n BMW 320 diesel, al is hy in Witbank warm gemaak. Daar is geen vergelyking nie. Daar is geen kompetisie nie. Die Here is nie op die drempel van 'n senuwee ineenstorting nie. He is large, he is in charge, and he is God all by himself. Oh, hy kan doen ver bo wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werke. Clemens en Stefanie wat sukkel net om taxi te kry. Ons voel, ons hoor, ons beleef dat God roep ons, God stuur ons, maar hoe, wat, waar, ons het nie die bronne en die doel tot die middel nie, maar skielik kom die hand van die Here en nasies word geïmpakteer. Come on. Oh, die Here is still working supernaturally. Hy is nog steeds soewerein en hy is nog steeds God. Is daar enigiemand wat die Here net 'n handeklap wil gee vanmôre, want hy is en bly dieselfde. Hy was God, hy is God en vir ewig meer sal hy God wees. Hy is God. Hy is bonatuurlik. Die grootste wonder daar alle wonderwerke is in die volgende, dat die Bybel praat van God en sê die hemele, ja, die hoogste hemele kan u nie bevat nie. Met ander woorde, dis teologies juis en akkuraat om te sê dat God woon nie in die hemel nie,
maar die hemel bestaan binne in God. Hoe kan ek sê God woon nie in die hemel nie, want hy is te groot om in te pas. He's just too big to fit in. We cannot box God in, nie eens in 'n teologiese gedagtegang van hom nie. He's still bigger. He's still God all by himself. En nou is dit so dat die heelal, die hoogste heelal en hemele hom nie kan huisves nie. Want hy is te groot om daarin in te pas. He is bigger than the universe. En nou kom die Bybel en hy praat van die mensdom en hy sê al die mense op die planeet tesame. Dink die groot woord daarvoor is geamalgameerd. Wat beteken dit? Ek weet nie, maar dit klink deksels intelligent. Doen dit nie. Klink slim. Maar al die nasies op die aarde saam is soos 'n stoffie voor die Here. 7.5 biljoen mense op planeet aarde, so hoe groot of eerder hoe klein is ek? 7.5 biljoen mense in vergeleke met God 'n stoffie, met ander woorde, ek is die ekwivalent van 'n stoffie gedeel deur 7.5 biljoen. Pastor Clemens, ek voel beter oor my gewig. Outomaties. Ek is nie so groot soos hulle sê ek is nie. Ek is 'n stoffie gedeel deur 7.5 biljoen in vergelyking met God. That is how small we are. Die misterie van die evangelie is dat ons het 'n skat binne in erdekryke. Hoor gou mooi, hy is te groot om in die heelal in te pas, daarom pas die heelal in hom in, maar bonatuurlik misterieus kry hy dit reg om binne in 'n stoffie gedeel deur 7.5 biljoen sy woning te kom maak. Jy het 'n skat binne in 'n erdekryk. Kyk na jou buurman en sê daar's meer in hierdie eier as net 'n breakfast. You've got this treasure in an earthen vessel. Ek is op pad ergens heen en ek gaan binne die volgende 5 minute daarby uitkom. You've got this treasure in an earthen vessel. Kom ek profeteer oor hierdie huis en sê that you've got greater capacity on the inside than what you have on the outside. Jy het groter kapasiteit binne in jou as wat jou bankbalans heidaglik reflekteer. Jy het 'n groter gawe binne in jou as wat jou natuurlike omgewing reg nou spieelbeeld of reflekteer. You are bigger on the inside than what you are on the outside. Enig iemand met geloof in hierdie plek wat sê, ek bring hierdie woord aarde toe vandag aan, bringing it into my reality, ek bring dit in my huishouding, my roeping, my gawe, my salwing, my bediening, my toekoms, ek trek dit uit die gees in my natuurlike riem af. I'm bigger on the inside than what I am on the outside. I'm just bigger on the inside, want hier is my ding as God dan in ons woon, en hy is groter as die heelal, dan en jy is 'n stoffie gedeel deur 7.5 biljoen, ergens vroeër of later gaan hy begin uitsteek. Ergens vroeër of later gaan hy begin om te praat deur u mond. Gaan hy begin om iemand aan te raak, soos ons broer so mooi gespreek het vandag, met sy hand. Some way you're going to become his hand extended. Some way you're going to become a kingdom representative. Jy gaan 'n ambassadeur wees. Ergens gaan jy in 'n amptelike hoedanigheid namens hom begin optree, want hy gaan dit deur jou doen. Jy is gered want hy het 'n werk tot jou gedoen. Jy is gewederbaar want hy het 'n werk in jou gedoen, maar nou neem hy 'n gestalte binne in jou en doen hy 'n werk deur. En die krag van die Here herskep en herstel identiteit, want dit was maar net nog 'n gesiggie, 'n sekere vrou onder die skare, iemand wie se naam nie prominent was nie, maar nadat sy ontmoeting met die krag en die heerlikheid van die Here gehad het, draai Jesus na haar om en sê,
dogter. Ek is in hierdie plek om te sê dat van u identiteit gaan herstel word. Your kingdom identity is going to be reshaped, revisited, transformed, and it will be restored. Jy gaan nie maar net nog 'n gesiggie en 'n salaristrekker wees nie. You're going to become a son and a daughter, a king and a priest, a royal priesthood. Jy gaan inbeweeg in alles wat die Here vir jou instoor het. Kom aan, laat ek met iemand praat in hierdie plek en sê Prediker 7 vers 8 sê die einde van 'n saak is beter dan die begin daarvan. Net omdat u op hierdie lineêre dimensie van tyd soos ons dit ken, die kronos tyd, die kronologiese orde gevorder is, beteken dit nie God gaan nie 'n skielike werk doen nie. He will do a sudden work. He will do a quick work. And he will do a big work. Yes. Pastoor, jou 5 minute is verby. Wie van julle gee my nog 5 minute? Steek op jou hand. Hou dit op, 15, 15, 20, 25, 30, 35. Sluit die deure, oom George. Niemand gaan uit nie, ons klaarmaak. Die wonderwerk daar alle wonderwerke is dat hy wie te groot is om in die heelal in te pas in 'n erdekryk stoffie gedeel deur 7.5 biljoen in. Die waarde van die erdekryk word nie gemeet aan die uiterlike van die erdekryk nie, want party erdekryke is lank of kort, hulle is vertikaal uitgedaag. Party erdekryke is breed en ander is nou, hulle is horisontaal uitgedaag. Maar elke aardse erdekryk het 'n eie soortige uitdaging. Maar vandag word die waarde nie bepaal deur die kondisie of die toestand van die erdekryk nie, maar op grond van die skat aan die binnekant van die erdekryk. The same spirit that raised Jesus from the dead dwells in you. Dieselfde gees wat hom uit die dood uit opgewek het, woon binne in u, menende you've got resurrection power inside of you. Opstandingskrag binne in jou. So interessant dat Jesus sê kerk wees die engels innocent as doves, yet wise as snakes. En onmiddellik gaan my gedagtewêreld, my skolasme in die rigting van die wetenskap van equilibrium, om gebalanseerd te wees, want nou verstaan ek onmiddellik hoekom Jesus sê, luister, wees soos 'n duif, want 'n duif is 'n gepersonifiseerde tipe van die Heilige Gees. Is dit nie so toe Jesus gedoop word, kom die Heilige Gees in die gedaante van 'n duif op hom neergedaal. Hoekom dan 'n duif? Want hy het 5 prominente penvere, wat beteken die 5voudige bediening. Die apostel, wat die res van die hand van God, al die vingers die ampte kan raak. Is dit nie so nie, die apostel kom ons. Dan die profeet, dis die wysvinger, hy gaan rigting aanwys. Dan die evangelis, die middelvinger, want hy is die spiespunt. Hy gaan heel eerste die grond of die vleis of die objek tref. Mense wat so op die strate bedien, wonderlik, hoe mooi is dit? Evangelis, hier voor. Die spiespunt, dan natuurlik die ringvinger, want dit is die enigste vinger met 'n aartjie wat tot by die hart loop, dit is die herder. Verstaan dat hy 'n passie vir die mense. En dan die pinkie is nou die leraar, hoekom, want hy is die enigste vinger wat oorbly. En hy's klein, hy kan nie was. Hy kan nie was uitgerou. So ek verstaan dat Jesus sê, be gentle as doves, want ek verstaan ook dat
Hy manifesteer sy teenwoordigheid deur die vyfvoudige, om die heiliges toe te rus vir dienswerk, sodat hulle die teenwoordigheid daar buite kan manifesteer. Verstaan? So ek verstaan hy sê, be as gentle as a dove. Ek verstaan dit ook, want 9 penvere aan die linkerkant en 9 penvere aan die regterkant. Die 9 vrug van die Gees en die 9 gawes van die Gees. So hier sien ek equilibrium, ek sê volkome balans, dit help nog nie ons opereer in die krag van die Heilige Gees en 'n gees van arrogansie nie. So ek sien die vrug en die gawes balanseer mekaar uit, want vir die gawe van die werking van krag is daar nou die vrug van nederigheid aan die ander kant. Vir die werking van profesie is daar die gees van liefde aan die ander kant, en ek sien die balans van die duif, en ek sê, Here, ek kan verstaan dat U sê ons moet soos duwe wees, want dit verteenwoordig die Heilige Gees, maar Here, wat bedoel U met ons moet wys wees soos slange? Kom ons wees tog eerlik met mekaar. Alle slange is swart mambas totdat die nadoodse ondersoek die teendeel kan bewys. So wat is die mensdom se natuurlike inklinasie en reaksie as ons 'n slang sien? Ons maak hom seker reg. En die misterie is met die antagonisme, die vyandgesindheid tussen die mensdom en die reptiel genaamd slang, het slange dit reg gekry om deur die dekades heen te oorleef. En ek het totaal begrip, een van ons kerke wat ons geplant het in die Bosveld, ons het 17 kerke, 11 kerke. Een van hulle is aangrensend teen 'n wildreservaat, en ek verstaan 100% hoekom daar toe die pastoor preek, ewe skielik 'n 2 meter lange swart mamba uit die dromstel uitgeseil kom. Praat van die wegraping gemanifesteerd in 'n diens. Dit nou teologies, jy is of akkuraat is, ek weet nie, vra pastoor Clemens, ek weet nie, daai diens was die wegraping gemanifesteerd. Ek het nie geweet dat die kerk, ek het nie geweet dat die pastoor is eintlik 'n wêreldrekord hoogspring, verspring, spronger gelyktydig nie. Hy is ook 'n akrobaat. Want terwyl hy hoog en ver en wegspring, doen hy 'n paar somersault, waanwiele en so meer. Ek het ook nie geweet dat sy woordeskat is so wyd uitgekring nie, want daai swart mamba het onmiddellik 'n paar nuwe name bygekry. Dit was nie jou swart mamba nie, dit was jou en allerhande interessante byvoeglike naamwoorde wat genade geëis het om oor vergewe te geword het direk na hy dit gespreek het. En ek verstaan 100% dat daar 'n swart mamba in die bosse is. Wat ek nie verstaan nie, is dat ons, Priscilla, sit daar agter, Engelstem, een van die mooiste sangeresse in Suid-Afrika. Pastoor Clemens, julle moet al laat sing. Ongelooflik. In die kerk in Midrand, en sy het vir ouma saamgebring, en ek sien het aan die babosies, sy na man werk vir die Here alle jare, en oumaatjie, ek het gesê, ek wil haar ontmoet, ek wil, dan Ina, jy moet haar vat vir 'n onderhoud, sy het so pas 100 jaar oud geword, oumaatjie daar agter. En ek het vir Priscilla gesê, bring haar, ek wil net vir 'n ouma van 100 jaar oud 'n druk gee vandag, reg? Wat ek nie verstaan nie, Priscilla is in ons vorige gebou, wat nou kinderkerk is, vir ons die nuwe auditorium gebou het. Min mense weet dit, ek praat nie oor nie, want is nie goed vir kerkgroei nie, het ons 2 keer in die middel van Midrand slange in die kerk gekry. En ons kantore vir al ons kerke
is in Capital Park. Wat sê die woord Capital Park? It's in the capital part of the capital city of South Africa. Dis in die middel van die stad en daar het ons al 3 keer slange gekry. En ewe skielik snap ek iets, ek verstaan dat ons hierdie eenvoudig, ek verstaan ons het die vrug van die Gees en ons het die gawes van die Gees, maar ek verstaan ook dat Jesus het iets in ons ingebou, naamlik die vermoë om al is almal teen ons soos wolwe teen skape, het hy aan ons die kapasiteit gegee om te oorleef. Want medies, en nie meer landtek, medies, is dit vir 'n vrou om met bloedvloeiing te leef onmoontlik om langer as 3 maande te gaan sonder om bloed van 'n buitekantste bron te ontvang. En vir 12 jaar lank oorleef sy. Geïsoleerd, maar sy oorleef. In armoede gedompel, maar sy oorleef. In lyding, maar sy oorleef. Alles is teen haar, maar sy oorleef. Want God het 'n groter plan, en die plan is, jy gaan met my krag ontmoet, en jy gaan 'n segspersoon wees, jy gaan voor die gehoor staan en getuig van die weldade van die Here. En ek is in hierdie plek om te sê van, u moes nie hier gewees het nie, u moes lank al reeds in die natuurlike bankrot gewees het, depressief gewees het, selfmoord gepleeg het, kranksinnig gewees het, oorlede gewees het, but here you are still, en die Here het u help oorleef, in die wysheid van die van 'n slang, in die woorde van Jesus, you have survived up until now, because God wants to activate His anointing through you, en jou getuienis is nie net, hy het my genees nie, dit is nie net, hy het my gered nie, dit is nie net, ek gaan vir ewig lewe nie, dit is, ek het oorleef, up until this moment, I have survived. Toe almal gesê het, jy sal jou deure toemaak, het ons oopgebly. Toe almal gesê het, jy sal jou eerste liefde verloor, het ons aanhou om vir hom lief te hê. Toe almal gesê het, you will praise no more, het ons met 'n nuwe lied begin om die Here te aanbid. Toe almal gesê het, jy begin 'n TV-stasie, wat dink jy, is jy kranksinnig? God helps you to survive. Come on, jy sit in hierdie plek and you have survived. Priscilla, jy het dit oorleef. My brother, my sister, jy het dit oorleef. Tannie Ina, jy het die Bybelsmokkelary oorleef. Because you are in it for a time such as this. Oom George, jy het dit oorleef. Because God is still up to a little something for those who say, I'm not going to wait for you to touch me. I'm going to push through. I'm going to break through. And I'm going to touch him. Verskoon my, maar u opinie maak nie saak nie. My buurman, my buurvrou, my boetie, my sussie, jou opinie maak nie saak nie. I'm here to touch the hem of his garment. Dankie dat ons op die kanaal mag uitsaai. Dankie daarvoor. But I'm here to tell you, hoewel God die nasies geïmpakteer het deur die bediening, was dit net die oorlewingsdimensie in vergelyking met wat nog op pad is. In comparison to what is still gonna happen. Ja, het het gemaak tot hier, but the rest will be the best. Die einde van 'n saak is beter as die begin. Die beste gaan nou ontvou oor u lewe. Die krag en die heerlikheid van die Here gaan nou ontvou oor u lewe. Tannie Ina, u stem sal weier en verder gehoor word en meer harte dieper penetreer en indring as in al u jare van tevore tesame. Ek profeteer oor hierdie kerk en ek sê julle sal 'n impak hê op nasies, because God is going to accelerate you. Wanneer jy met sy dinamos krag ontmoeting het, is stil wees nie 'n
opsie nie. Nie meer sluit ek af. Ek het klaar te lank gepreek. Ek is jammer daaroor. Ek sal nie weer nie. Pastor Clemens het so mooi geskinder oor ons stout daar op Beulah Park. En ek het dit so waardeer, en terwyl hy skinder, toe dink ek, wat is al waar ek gaan skinder? Hier kom die skandes nou. Ek het 'n lys gemaak. Nee, ek gaan nie, ek grap, ek skerts. Maar het was by die einste Beulah Park gewees waar 'n welbedoelde dombroer 'n liedjie vir Jesus wou sing. Hy kon nie so mooi sing soos oom George, en so mooi gitaar speel soos die jong man vandag, so mooi orkes begelei soos Pastor Clemens nie, hy kon nie. Welbedoeld, egter, welbedoeld. Maar sy gitaar was vals. En hy het gejok terwyl hy gesing het. Want hy het gesing, ek wil dans voor die Here, ek wil huppel as ek loop, my voete tik rit, my hart is vol hoop. Maar as ek na sy gesigsuitdrukking gekyk het, het ek besef, hy jok, sy hart is nie vol hoop nie. En sy voete tik nie die ritme nie, en hy dans nie as hy loop nie. Jy noem het gesalfde as ek my woorde reg kies. Hy is welbedoeld. Maar is nie 'n musikant nie. Goed. En dis die beginsel waarna ek dink terwyl hy sing. Voor ek begin bid, dink ek, singers mustn't preach and preachers mustn't sing. Dis logies, reg? En toe begin ek bid as 'n jong man, ek sê, ag Here, verlos ons. Want hierdie broer speel, ek wil dans voor die Here, ek wil huppel as ek loop. Maar die Here weet, dis vervelig. Dit is vervelig. Okay? Sê Here help, en die volgende oomblik help God so waar, want iets gaan fout met die elektrisiteit op die verhoog in die tabernakel, en skielik raak sy gitaar se snare die geleier van 220 volt suiwer elektrisiteit. Eskom bring sy kant, en skielik jok die broer wat speel nie meer nie. Want skielik begin sy voete die ritme te tik, en skielik begin hy te loop met 'n dans. Want hy word geskok. Skokterapie, goddelike skokterapie. En in hierdie proses van hom geskok te word, begin hy gryp, want hy het ergens nodig om gehelp te word, en die volgende oomblik maak hy kontak met die eertydse president van die PPK, en voorwaar, ek sê vir u, toe hy met hom kontak maak, toe dans hulle saam. Tannie en hulle dans sodat die pastoor se pruik afval. Ek het nooit geweet, hy dra 'n pruik nie, dit was 'n dag van groot openbaringe gewees. En daar dans hulle saam. En skielik het hy die aandag van die gehoor. En ons sê, dankie Here, het ons verlos deur die bloed van die lam en die elektrisiteit wat ons kom help het. En ek besef onmiddellik, toe die vrou hom aanraak en krag vloei in haar in, toe vloei die siekte uit haar uit, maar Jesus bring haar tot 'n plek of wholeness, not just being healed, but a place of being whole. Hoekom? Want wat hy toe maak, is hy sê, nou wil ek jou connecteer met die gehoor, kom vertel my alles wat met jou gebeur het. En eers toe sy begin as 'n sekspersoon 'n spreekbuis vir die Here te word, toe gaan sy from just being healed to a state of being made whole to. En ek is in hierdie plek om te sê 3 dimensies. Dit is die woord van die Here vir hierdie huis. You have survived. That was a miracle. But now you're going to encounter the power of God. You will be healed. But now you're going to go to a next dimension. Namely, you're going to go from healing to being made whole. And how will that happen? How will that happen? Wanneer God ons bring op 'n plek waar ons aan die een kant die soem aanraak en aan die ander kant iemand anders aanraak en die
krag nie net in nie, maar deur ons vloei. Praat ek met enigiemand in hierdie plek? So ek konkluseer, baie vinnige, eenvoudige boodskap. Ek sal verleer oor die eenvoud van die woord, maar dis nogtans wat ek by God gekry het. So vergewe my daarvoor asseblief, Pastoor Clemens. Die eenvoud van hierdie woord is eenvoudig dit, you have survived, but now you will be healed. And not only will you be healed, but you will be taken into the next dimension of being made whole. Want is nie die krag tot u nie, maar dis ook die krag in u. Maar nie die krag in u nie, maar die krag deur u. George, ek glo dit met my hele wese dat die beste lê vir u voor. En soos 'n Samson van ouds, wie meer Filistyne in sy laaste kragdaad vermoor het, as in sy hele lewe tesame, sal u in die laaste pylvak van u bediening meer impak beleef deur u en tot u en in u en rondom u as in u hele lewe tesame. Here, wys vir my hoe die frustrasie vlakke deur die jare hoog was, want heeltyd in die hart het u 'n kreet gevoel, 'n bonatuurlike trekking gevoel van, daar moet meer wees, daar moet weier wees. En vandag is die woord van die Here, dis God wat in die werk om te wil, sowel as om te doen as sy welbehaag. Die kreet vir meer het nie vanuit u self gekom nie, maar van die Here af homself. En omdat dit van God self gekom het, sal dit tot 'n uitvoer kom. Ek glo vandag die woord van die Here is, hy gee u 'n podium, nie om teologie te debatteer nie om die volgende filosofie te kommunikeer nie, maar om bloot in die krag van die opstanding, die salwing van die Here vry te stel oor atmosfere. Ek profeteer dit reg nou. Ek profeteer oor hierdie huishouding, dat die krag en die heerlikheid van die Here gaan julle nommer 1 kenmerk wees. Mense sal sê, o, daar die kerk waar God teenwoordig is, daar die plek van aanbidding waar die salwing aanwesig is, daar die plek waar wonders gebeur, daar die plek waar ons Jesus kan belewe. Ek is in hierdie plek om te sê, sy soom wag vir hierdie gemeente om hom te kom aan. Is daar enige gelowiges in hierdie plek wat sê, we're gonna touch the hem. Ons gaan die soom aanraak. As dit u is, gee die Here 'n bietjie prysoffer in hierdie plek. Hef u stemme bietjie op en gee die Here prys.